fantasties. Is nie groot nie. En wat is ons heerskappy? Wat is ons heerskappy? Want onthou, dit gaan oor dood en dit gaan nou oor lewe. Vir jare het dit vir die Christene gegaan oor hel en oor jemmel. En as ons toe ontdek in Matteus 7 vers 13 en 14, en ek kan dit byskryf, dit is nog steeds die breeweg wat lei na die verderf wat eintlik lei na die dood en dan is daar die smal weg gelees dit wat lei na die lewe en God sê nog min het dit gevind en toet ons uitgevind wat beteken dit om die smal weg te vind want want rodi hoe moet ek dit vind en toet ons uitgevind om die smal weg te vind is die is die geregtigheid van God. En dis 'n grootte. Dis die geregtigheid van God. En Rudi, wat is die geregtigheid van God? Ek en jy is nou weer geregverdig as ons glo wat hy op die kruis vir ons gedoen het, want op die kruis het hy vir my en vir jou 'n ewige verlossing gebring. En so dit uitgevind hierdie Hebreëë weg is nog steeds die wet van Moses want die wet van Moses maak nog steeds dood want dit gee sonde krag en die loon van sonde is die dood bleg gou saam met my Romeine 5:2 wys ek jou Romeine 5:17 dan wys ek gou vir jou maar som ons eers 'n bietjie op kyk wat sê Romeine 5 vers 17 Want as ten gevolge Romeine 5:17, want as ten gevolge van die misdaad van die een Adam die dood geheers het, want Adam het ons die dood ingebring, Adam het ons geëet van die boom. My vriend, ek en jy was nie daar nie. Ek en jy het nie geëet nie. En tussen die boom en die nonsens wat Adam aangejaag het, tussen Adam en Roodie staan 'n kruis. Dis hoe kom op die kruis, toe kom word Jesus selfs die laaste Adam. Op die kruis, my vriend, toe kom volbring hy die wet van Moses. Op die kruis toe kom smaak hy namens my en jou die dood. Jy het nie nodig om dit mee te smaak nie. Volgens Hebreërs 2 vers 9. Op die kruis toe kom ontbind hy die smarte van die dood. Volgens Romerse 2 vers 34 en ek en jy het nie meer nodig om deur die smarte van die dood te gaan nie, want die laaste vyand wat nou vernietig moet word is die dood. Halleluja. Hebreërs 2 vers 14 sê hy het vlees en bloed geword. Hy het mens geword. Hy het verganklikom word. Hy het sterflikom word sodat hy hom wat mag oor die dood het, dit is die duiwel, se werke kon, kon vernietig. Hebreërs 2 vers 14 sodat ek en jy vrygemaak kan word en nie meer nodig het om te vrees vir die dood nie, want op die kruis het hy vir jou 'n verlossing gebring. 'n ewige verlossing, my vriend, nie 'n halwe verlossing nie. Soat jy nou onverganklik, onsterflik, weer vir ewig kan lewe. Die dag kan wees lig van die wêreld op hierdie aarde. Halleluja. Dan kyk nou wat sê in Romeine 5:17. Want as ten gevolge van die misdaad van die een, die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat na nou die oorvloed van genade en die gawe van hierdie geregtigheid het nou weer in die lewe heers deur hierdie een Jesus Christus. Kyk hoe fantasties is dit. Kyk gou wat sê vers 18. Daarom dan net soos dat hier een misdad veralle mense tot veroordeling gekom het, so ook is nou deur een daad van geregtigheid een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe jy het die reg om op hierdie aarde nou weer vir ewig te lewe daarom moet verganklik moet sterflik betlewe word met onverganklik onsterflik want die ewigheid is in jou die ewige lewe is in die seën en toe jy die seën ontvang, toe het jy die lewe. Ek wil 'n stappie verder gaan. Jesus bid te Matteus 6:10. Laat u koninkryk nou kom, my Vader. Laat u wil geskied, my Vader, soos dit in die hemel is, ook ok so op die aarde. En Lukas 17:20-21 moet ek vir jou sê, jy het nie net die ewigheid in jou nie. Jy het nou nie nou net die ewige lewe in jou nie. Jy het ook nou reeds die koninkryk, soos in die hemel, ook nou so op die aarde in jou. En God wag, dit moet manifesteer deur jou. Halleluja. Is dit nie groot nie? Is dit nie wonderlik nie? So hierdie smal weg wat lei na die lewe. Wat lei na onsterflikheid, wat lei na onverganklikheid? is die geregtigheid van God. En kyk gou hoe kosbaar is dit. Kyk gou wat sy Spreuke 12:28. Die Here het my so gestig met hierdie skrif. Kyk gou wat sy Spreuke 12:28, ek moet gou vir jou wys. Wow, 'n fantastiese skrif. Spreuke 12:28. Kyk wat sy Spreuke 12:28 nou. Op die pad smalweg op die pad van geregtigheid op die pad van geregtigheid is lewe en die rigting van die pad is onsterflikheid onverganklikheid geen dood maar weer ewige lewe op hierdie aarde. Die rigting van hierdie weg van geregtigheid, die rigting van dit is toe nie meer hemel nie, maar onsterflikheid, onverganklikheid, want die verganklike, die sterflike moet bekleë word met onverganklike onsterflike. En as jy hierdie smal weg gevind het wat die geregtigheid van God is, is op hierdie weg lewe en die rigting van hierdie weg van geregtigheid is aan sterflikheid. Is dit nie fantasties nie? Is dit nie groot nie? My vriend, kyk gou wat sê Esigiel 33 terwyl ons daar is. Kyk gou wat sê Esigiel 33. Ek moet dit gou vir jou wys. Isiegel 33. Kyk wat sê Isiegel 33 vers vers 11. Ek moet dit vir jou wys. Isiegel 33 vers 11 is die Here nie goed vir ons nie. Is nie lekker om te lewe nie. Dis hoekom hy gekom het om vir jou lewe te bring en lewe in oorvloed. Here wat as hartseer. Vergewe vir my wat ek gaan sê. Baie leiers is besig om hulle hulle mense, hulle lidmate voor te berei vir die dood. Ek is verskriklik jamer. Jesus het gekom om vir Rudy en sy bedienings se mense voor te berei vir lewe. Kan ek maar 'n stelling maak? As jy glo, jy moet doodgaan en hemel toe gaan. Hou op om te bid vir die siekes want jou koninkryk is verdeeld. Hoe kry jy dit reg om te bid vir oom Piet vir geneesing? Maar in dieselfde asem glo jy hy moet doodgaan. Ek is jammer my vriend, iemand moet dit sê. Jou koninkryk is verdeeld en as jou koninkryk verdeeld is, gaan jou huis tot 'n val kom. Want hierdie sterflike, hierdie verganklike moet beklee word. Moet verander word na onverganklik, onsterflik. En op hierdie kruis het ek om deel met alles toe op die kruis uitroep, dit is verby. Dit is volbring. Toe gebeur daar iets. En miskien moet ek dit eers gou vir jou wys. Dis so groot. Ons gaan nou Jesaya 33 lees. Kyk gou wat sê Hebreërs 10. Kyk wat het hy kom doen op die kruis. Kyk gou wat sê Hebreërs 10 nou. Hebreërs 10. Ek moet dit eers vir jou wys. Hebreërs 10 my vriend. Ek moet dit vir jou wys. Kyk wat sê Hebreërs 10 vers 9. Hebreërs 10 vers 9. Hy daarna gesê, kyk, ek kom kyk ek kom om u wil te doen wat was god se wil kos vind uit hy neem die eerste weg om die tweede te stel wat was god se wil wat was hierdie ewige verlossing op hierdie kruis jesus sê vader ek het gekom om u wil te doen vader ek het nou die eerste dinge op die kruis weggeneem my vader om die tweede daar te stel. Dat die mens wie kan lewe? En weet jy wat is so groot? In Romeine 8 vers 19 tot vers 23, wag, selfs nou die skepping vir die openbarmaaking van dit om selfs die skepping, my vriend, jy moet luister, vry te maak, vry te maak van verganklik, van sterflik om ook nou hierdie heerlikheid te smaak. Wat ek en jy veronderstel is om reeds te smaak. Maar hoe kan die Christendom dit smaak as hulle dit nie weet nie? En hoe kan hulle dit weet as hulle dit nie hoor nie? En hoe gaan hulle dit hoor as iemand dit nie begin preek nie? Halleluja. Wat kom doen op die kruis? Hy kom nie om die eerste dinge weg om die tweede te stel. En kyk wat doen hy nog. Kyk wat sê Hebreërs 10 verder. Vers 10 sê deur hierdie wil is ons nou geheilig deur die offer van die liggaam van Christus net eenmaal. Vers 12 maar hy het na 'n eenslagoffer, eenslagoffer vir sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God en hy wag nou verder totdat sy vyande gemaak is 'n voetbank van sy voete. Waar verwag hy aan die regterhand? Hy wag vir sy vyande. Om gemaak te word. 'n voetbank van sy voete. Vir wie wag hy eintlik? Want hy't reeds met die vyand gedeel op die kruis. Kan ek maar vir jou sê vir wie wag hy? Vir die liggaam van Christus, vir my en vir jou want jy sit reeds saam met hom in hemelse plekke jou heerskappy is reeds herstel om nou weer in hierdie lewe Romeine 5:17 deur Christus Jesus te heers en selfs die skepping wag vir jou en die laaste vyand wat nou vernietig moet word is die dood want hierdie verganklike hierdie sterflike moet bekleed word met onverganklike onsterflikeheid my vriend en as jy wil hemel toe gaan Dan moet jy ongelukkig doodgaan. Dan was jy nog steeds verganklik, sterflik, dat jy nog steeds verderwing gesien. Maar daar's beter nuus. Daar's vir my en vir jou goeie nuus. Want Vader, ek kom om u wil te doen. Ek kom maak klaar. En die eerste ding in my vader en ek en ek en ek kondig aan die tweede, die nuwe. So wat het hy op die kruis kom doen? Kom ek wys gou vir jou. Kyk hoe wat sy 2 Timoteus 1. Kyk wat sy 2 Timoteus 1 vers 10. O, die goeie nuus. Kyk nou wat sy 2 Timoteus 1 vers 10. 2 Timoteus 1 vers 10. Maar wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus. Wat die dood, wat die dood tot niet gemaak het. En lewe en onverderflikheid onsterflikheid onverganklikheid aan die lig gebring het deur die evangelie waarvoor ek aangestel is as preker apostel en leraar my vriend ek staan vanmôre in ligaping vir jou en ek kondig ver oggend vir jou aan op hierdie kruis het hy vir jou 'n ewige verlossing gebring op hierdie kruis het hy kom deel met verganklik met sterflik met sonde met verlore met duisternis te kom deel met die wet van Moses met Adam uit stof te kom deel waar ons hierdie woord met die dood nou op hierdie kruis toekom dig hy aan weer lewe toekom dig hy aan aan verderflikheid onverganklikheid toekom dig hy aan jy kan weer nou vir ewig lewe want